Week 18 tot 25 Junie, Anzai se eervolle vermelding prosastuk. Mamma se stoel, geskryf deur Nicolaas Hendrik Ras, alias Gert Visser. Mamma se stoel staan leeg by die tafel. Niemand sit daar nie. Dis 'n oop geheim wat ons elke dag aanskou. Pappa maak nou kos. Hy probeer, maar dit ruik nie soos mamma se nie. Ons gaan hom nie keer. Ons het haar gesoek in die tuin, onder die bed, oral. Die nagte is stil, die deur bly toe, so koud en kaal. My broer sê die helderste ster is mammie wat oor ons kyk. Ek trek haar hemp aan wat nog na haar ruik. Ons het gaan slaap, maar die drome wou nie los nie. Net stilte, net donker, net wag. Maar mammie kan nie meer kom nie. Die groot mense praat sag as ons naby is. Dink ons verstaan nie, maar ons verstaan. Ons weet sy het nie net weggegaan. By die skool moes ons Moedersdag kaartjies maak vir niemand. Baie moeite vir niks. Tog het ons dit vir haar gedoen. Ons het geweet sy sou verstaan. Ons dra haar saam, 'n swaar ligtheid in ons klein handjies, en as die ster uitkom, fluister ons: Mamma, ons onthou, ons onthou. Ons onthou meer as net jou naam. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.